Elkeen van ons onthou 'n goeie slogan of slagspreuk. Dit bly by ons en dit roep ons tot aksie. Bekende voorbeelde is Nike, "Just Do It" of Audi, "Voorsprong deur tegniek" of natuurlik Simba, "It rolls with flavor". Indien jy ooit in Pretoria gewoon het vroeër jare, sal jy sekerlik een van die bekendste radio-advertensieslagspreuke onthou. Hotel 224, naby die Uniegebou, naby Loftus, ja, naby alles. In die kerk is daar ook sulke slagspreuke wat elke gelowige behoort by te bly. Hierdie komende Sondag vier ons die verjaarsdag, die herdenking van die Reformatie. 26 Oktober 2025 is Hervormingsfees. 'n Fees van geloof, vryheid en die herontdekking van die evangeliese krag. Toe Martin Luther meer as 5 eeue gelede daardie 95 stellings aan die kerk se deur vasgespijker het, het hy nie 'n nuwe godsdiens begin nie, maar het hy die hart van die evangelie weer oopgemaak. Luther en die ander hervormers het besef die kerk het van die eenvoudige waarheid afgedwaal. Hulle het weer gehoor hoe Paulus in Romeine 1 sê, Romeine 1 vers 16 tot 17, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Die regverdige sal uit geloof lewe. Nie uit vrees of skuld of prestasie nie, maar uit geloof. Om dit maklik te onthou het die hervorming 5 kort slogans, 5 slagspreuke of belydenisse na vore gebring. 5 eenvoudige woorde wat die hele evangelie saamdra. Sola scriptura, die skrif alleen, is ons maatstaf vir waarheid. Sola fidei, deur geloof alleen ontvang ons redding. Sola gratia, uit genade alleen leef ons. Dan solus Christus, in Christus alleen is ons hoop en ons versoening. En soli Deo gloria, tot God alleen die eer. Dis kort, maar kragtig. Dis die taal van 'n lewe wat verstaan, ek is nie my eie redder nie. Die evangelie is nie 'n leë idee nie, dit is God se krag tot verlossing. Vandag en hierdie naweek ter voorbereiding vir Hervormingssondag, vra die Here dat ons weer sal onthou wie ons is. Nie skaam vir die evangelie nie, nie bang vir verandering nie, nie stil oor geloof nie, maar lewendig in aksie omdat Christus leef. Laat hierdie 5 geloofswoorde op jou lippe en in jou hart wees en leef. Elke sola is soos 'n vlam wat die wêreld aansteek met die lig van waarheid en genade. Here, ons dank U vir die krag van U evangelie wat ons vrymaak. Laat die waarhede van die hervorming weer in ons harte brand, dat ons U woord sal eer, U genade sal leef en U naam alleen verheerlik. Gee ons die moed om nie skaam te wees nie, vir U evangelie nie, maar om met geloof, genade en liefde te getuig aan U alleen die eer. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en 'n geseënde hervormingsnaweek vir jou. Mag hierdie 5 waarhede, hierdie belydenisse jou dra en jou lewe versterk en anker in die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, wat God se liefde met jou en elkeen wat dit nodig het kom deel het. Gaan deel jy dit vandag en Sondag en elke dag daarna. Tot volgende keer. Totsiens.